ek is Sina Stouwer. En ek is Hans-Peter Vegter en ons is van die Hoërskool Park. Ons het hierdie projek geloods, omdat daar 'n nood ontstaan in Nysna as gevolg van die brande. Meer as 77.000 mense is ontruim en nog baie is daardeur geraak. Daarom het ons dit goed gedink om in samewerking met meneer Hein Swart van die Mitchells Nysna Brouwery te werk, om goedere in te samel. Daarom vra ons vir jou om jou hart oop te maak en ons te help met die volgende goedere. Ons kort babadoeke, troeteldierkos, klere, duvets, slaapsakke, kussings en enigiets anders wat u dink die mense daaronder kan help. U kan môre tot en met 7:00 die aand by Capital Craft in Menlo Park die goedere gaan aflaai. Dan daag ons ook skole uit of eerder nooi hulle om saam met ons hierdie projek aan te pak, dat ons werklik soveel as moontlik mense kan help in die proses. Ons wil dan net ook dankie sê vir Zaan Reinen van die Afrikaanser Meisieskool Pretoria, wat reeds haar skool by hierdie projek betrek het. En dan ook 'n spesiale dankie aan Juliet Koller, wat Laerskool Menlo Park by hierdie projek betrek het. Hierdie is nie die laaste geleentheid vir u om u goedere af te lewer nie. Volgende week gaan daar die heel week koerierdienste beskikbaar wees. Hou ons Facebook bladsye dop vir inligting. Maar kom ons maak ons harte oop en help die mense in nood.